So dit was vir my scary geweest om weer deur al daai gevoelens te gaan. Toe het ek vir haar gesê, as jy dit nie gaan wag nie, gaan jy nooit weet nie, en die tipe mens wat sy vanaf ek haar ontmoet het, wat sy geword het, weet ek sy het daai tipe van confidence teruggekry in haarself en weer net in haarself begin glo, en ek dink dit was goed genoeg. Toe sy dit besef het dat sy is goed genoeg binne in haarself, het dit die switch getrigger in haar om te sê, okay. So ek het die Here se hand vasgehou deur hierdie hele journey. Ek het myself gevind. Ek het my geluk gevind, daai gat in my hart. My vraag is geantwoord hoekom ek doen wat ek doen. Ek ken kompetisie. Samantha, in die 22 jaar wat sy betrokke is, het ek haar in, sy is in 15 kompetisies, en ek sê vir jou, die kontrak